middag, maatjies. Juffrou Karine is sommer nou in die middag besig om die lesies op te neem. So ek weet nou of jy dit in die oggend of middag of aand gaan doen nie, maar ek hoop jy het 'n verskriklike lekker dag en dat jy nog lekker by die huis speel en baie slim word. Ek het gaan kuier by die Graad R so oor Zoom en daar het ek gesien hulle leer baie hard en hulle is baie oulik nou met alles wat hulle doen. So julle moet lekker speel en sommer hard leer ook, speel. Nou, ons gaan vandag 'n lekker prentjie maak. Lekker, wat proe lekker en wat sommer 'n prentjie is wat jy baie van gaan hou. Ons gaan vandag, julle sal my nou nie glo nie, met suiker verf. Ja, maar nou moet jy dit nie in die huis doen nie, want dit gaan regtig mors. En as jy dit buite kan doen, ek sit nou lekker hier buite in die tuin, moet jy dit op iets doen wat ons kan toevou en weggooi, want mure hou ons baie van suiker. En sê nou maar net, as julle weer op julle stoep kom, dan is julle hele stoep vol suiker. So ons gaan nou verf en ons praat ons nou van blomme en nektar, en dis hoekom ons nou die blom gaan verf met suiker. Dan is dit amper soos die nektar van die blomme. So ek het nou weer vir my groen gemeng. Sien julle, ek het weer die blou en die geel gemeng en toe kry ek nou daai groen. Ek het baie blou gebruik, dis hoekom my so is. Maar ek gaan hom nou afvee. En ons, julle, die verf moet nogal dik wees, maar moenie drip nie, nê. Nog so. En nou lekker, kyk, juffrou maak hom lekker dik, sien julle? So daar sou, dit moet nou nat wees, want weet julle wat? Hierdie is suiker. En dis hoekom ek sê dis 'n lekker prentjie, want suiker is mos soet. So kom ons gooi nou nog, maar nou nie alles nie. Jy moet nou so bietjie. En probeer dit net op die verf te gooi en kyk of slim word jou vingertjies, want jy verf het, gooi dit met jou vingertjies. En kom ons kyk nou, maar nou moet jy nou die bakkie hê, want nou wat alles het nou nie geplak nie. Ek het nou vat jy hom so na die middel toe. En dan, myne het omtrent alles geplak. Mooi, behalwe daai het ek weer gemors. Goed, so kom ons kyk nou, is dit nog maar binnenkant geel. Lekker baie. En ons maak dit dan 'n rooi blom. Ek vat my elke keer weer 'n bietjie verf, laat dit lekker dik is. En dan gaan julle sien hoe lekker sit die suiker daarin vas. Nou kan ons op die geel en die rooi dit strooi. En dan binnenkant toe en in die vierinkie. Daar sy. Ons kan nog groen gras maak. Jy kan nou baie doen. Jy kan nog met die blou ook verf. En weet julle wat? Julle kan probeer 'n bytjie verf wat nou kom of 'n skoenlapper wat aangevlieg kom. En nou wat hierdie nektar in die blommetjie. Maar hierdie blommetjie het sommer oral. Strooi. Sien julle hoe strooi ek? Daar kan jy dit mooi sien. Ek het daar 'n bietjie te veel. Ek hoop julle het nog verf. En ons weer ingooi. Ek gaan gauw een skoenlapper verf en dan wys ek vir julle as ek klaar is daarmee, hoe lyk die prentjie. Daar sê, ek het nou sommer 'n paar goedjies bygeverf. Kan julle sien, daar is, kan jy die wit van die suiker sien. Hier ook. Nou as dit heeltemal nou droog word en jy hou dit in die son, dan blink die suiker 'n bietjie. En dit maak 'n baie mooi prentjie. Dit is 'n lekker swaar prentjie. So ek hoop julle geniet het om hiermee te verf. Dit was nou vir my ook lekker. En sien julle hoe kon ek gesê ons moet dit buite kan doen. En op iets, want ek het gemors. So ons gaan dit nou afskit en dan gaan juffrou sommer nog 'n prentjie vir julle maak wat julle nou kan kyk.